Die Arameërs was in 'n oorlog met Israel gewikkeld. Dit het telkens gebeur dat die Arameese koning met sy bevelvoerders vergader het en dat hulle besluit het om op 'n sekere plek aan te val. Dan het Elisa dadelik 'n boodskap na Israel se koning gestuur om hom te waarsku oor die betrokke plek. Hy sou vir hom laat weet: "Vermy hierdie plek, want dit is waar die Arameërs julle gaan aanval." Die koning sou dan dadelik 'n boodskap na die betrokke plek toe stuur om die mense daar te waarsku om versigtig te wees. Dit het 'n hele paar keer gebeur. Die Arameese koning het al hoe onrustiger geraak omdat hulle geheime so uitgelek het. Hy het die leiersgroep bijeengeroep en gesê: "Dis duidelik dat iemand uit die binnekring ons geheime aan die Israeliete verklap. Ek eis om te weet wie dit is." "Dis nie een van ons nie, o koning," het een van die offisiere geantwoord. "Dis Elisa, die profeet van Israel, wat alles weet. Hy kan self vir sy koning vertel wat hy in die slaapkamer sê." "Nou gaan kyk waar hy is," het die koning gesê, "sodat ons hom kan vang." Hulle het die koning laat weet dat Elisa in die dorp dood aan is. Toe het die Arameese koning op 'n dag 'n klomp soldate met perde en strydwaans na Dothan toe gestuur. Hulle het in die nag daar aangekom en die dorp omsingel. Die volgende oggend vroeg is Elisa se assistent uit buitentoe. Hy kon sy oë nie glo nie. Reg rondom die stad het daar Arameese soldate, strydwaans en perde reg gestaan om te veg. Hy het ingestorm en bang uitgeroep: "Ai tog meneer, wat gaan ons nou doen?" Elisa het geantwoord: "Moenie bekommerd wees omdat hulle so baie is nie. Die aan ons kant is baie meer as hulle soldate." Elisa bid toe: "Here, maak asseblief sy oë oop sodat hy ook kan sien wat ek sien." Skielik het die assistent gesien dat die heuwels rondom Elisa vol perde en strydwaans van vuur was. Toe die Arameese soldate vir Elisa bestorm, het hy gebid: "Here, maak hulle asseblief blind." En die Here het dit gedoen. Elisa sê toe vir die klomp soldate: "Julle is op die verkeerde pad. Hierdie is nie die stad wat julle soek nie. Volg my, dan neem ek julle na die man toe wat julle soek." Elisa het hulle toe reguit na Samaria toe gelei. Daar aangekom het Elisa weer gebid: "Here, laat hulle weer sien asseblief." Toe hulle hulle oë oopmaak, was hulle in die middel van die stad Samaria. Die koning van Israel was stom verbaas en het vir Elisa gevra: "My vader, moet ek hulle nou almal doodmaak?" "Natuurlik nie," het Elisa geantwoord. "Jy sal tog nie kruisgevangenes wat jy gevang het sommer doodmaak nie. Nee, gee vir hulle iets om te eet en te drink en stuur hulle terug na hulle koning toe." Die koning het toe vir hulle groot ete voorberei. Toe die Arameese soldate klaar geëet het, het hy hulle na hulle koning toe laat teruggaan. Daarna het die Arameese bendes opgehou om rooftogte op Israelitiese grondgebied uit te voer. 2 Konings 6 vers 8 tot 23. Elisa se slaaf het gefokus op dit wat hy kon sien met sy menslike oë. Die gevolg daarvan was dat hy hom blind gestaar het teen die Arameese koning se soldate. Hy kon niks meer sien as dat hulle kniediep in die moeilikheid was nie. Juist daarom het hy bang en paniekerig sy toevlug geneem tot Elisa, want hy het geweet Elisa kan dinge sien wat mense nie met menslike oë kan sien nie. Teenoor die bang en paniekerigheid van sy slaaf het Elisa koel kop en kalm gereageer en vir hom gesê: "Moenie bekommerd wees omdat hulle so baie is nie. Die aan ons kant is baie meer as hulle soldate." En toe het hy vir God gevra om sy slaaf ook te laat sien wat hy kan sien. En die oomblik toe die slaaf gesien het die strydwaans van vuur op die berge met die engele, het hy ewe skielik begin besef wie is aan hulle kant. My en jou eerste verantwoordelikheid is om in 'n verhouding met God te leef. Hy is nog steeds dieselfde God wat nog steeds in sy liefde vir jou en my gekommit het. Ek en jy ontwikkel geestelike oë om soos Elisa die onsigbare te kan sien wanneer ek en jy in 'n harte verhouding met God leef. Heilige Gees, ek wil ook bid dat U ons oë sal oopmaak, dat ons met U oë kan sien hoe lyk ons wêreld.
Thank you.